Goeiemôre Graad 10s. Baie welkom weer by jou volgende les. Ek gaan met jou daai lang oefening wat jy gekry het vir huiswerk gou merk. En dan gee ek vir jou net weer 'n hersieningsoefening oor daai tipe werk en dit is dan al vir vandag. En dan jou volgende les begin ons dan met nuwe werk. Goed. So as jy nou jou handboek voor jou het of jou werk wat jy gedoen het, gaan ek die vrae lees, ek gaan dit antwoord en dan verduidelik hoe ons daarby uitkom as jy nie kan onthou nie en dan kan ons verder aangaan. So die eerste ding gesê, gebruik die advertensie vir die vooruitbetaalde selfoon en die tabel van oproepkoste vir die vooruitbetaalde stelsel wat op bladsy 92 aangegee word om die volgende vraag te beantwoord. 1.1 het gesê, hoeveel sal dit neem kosie kos om 'n oproep van 8 minute gedurende spitstyd te maak met hierdie vooruitbetaalde stelsel? So, dit is 8 minute en spitstyd is R2.55 per minuut, so dan het jy gesê R2.55 maal met 8 minute en dan kry jy R20.40. 1.2 Hoeveel sal dit neem kosie kos om 'n oproep van 8 minute in nie-spitstyd te maak met die vooruitbetaalde stelsel? En dan nie-spitstyd kos R1.40 vir 8 minute lank, soos hy betaal R11.20. 1.3 vra, hoeveel sal dit neem kosie meer kos as hy hierdie 8 minute oproep gedurende spitstyd eerder as gedurende nie-spitstyd gemaak het nie? So jy vat die verskil tussen die R20.40 en die R11.20 en jy kry dan R9.20. Of jy kan ook gesê het die R2.55 minus R1.40 wat vir jou R1.15 gee en dan maal jy daai R1.15 met 8 minute wat dan ook vir jou R9.20 gee. So daar's twee verskillende maniere om hom te kon beantwoord. Enige twee van daai maniere is dan reg. 1.4 Hoeveel sal dit neem kos, die altesom kos, om 4 SMS'e gedurende spitstyd met hierdie vooruitbetaalde stelsel te stuur? En dan 1 SMS kos 80 cent in spitstyd. So, as jy 4 moet stuur, sê jy 80 cent, maal met 4 en dit kos haar dan R3.20. 1.5 het dan gevra, hoeveel sal sy spaar as sy die SMS'e in nie-spitstyd stuur? So dis 35 cent in nie-spitstyd, maal 4 SMS'e en dis dan R1.40. As kies vir daai selfoongelykie. Nommer 2 sê, hoeveel sal dit in kosie kos om 'n oproep van 13 minute en 17 sekondes gedurende nie-spitstyd te maak met die vooruitbetaalde stelsel? So jy moet eers dan nou die R1.40 na sekondes toe vat en dit kry jy dan as volg, so jy het daai gesê gedeel deur 60 en dan sê jy 13 minute maal 60 om dit na sekondes toe te kry en dis 780 plus die 17 sekondes en dan kry jy 797 sekondes en dan vat jy die 0,02333 per sekonde maal by die 797 sekondes en dan kry jy R18.80 vir daardie oproep. Nommer 3, op 'n Woensdag maak neem kos jy 'n oproep wat van 9:34 voormiddag tot 9:41 voormiddag duur met die vooruitbetaalde stelsel. Hoeveel sal hierdie oproep kos? En onthou 'n Woensdag in die oggend is gedurende spitstyd en na oproep was 7 minute lank gewees. So jy het gesê R2.55 maal met 7 minute en jy kry dan R17.85. Nommer 4 sê op 'n Maandag maak neem kos jy 'n oproep om 7:53 namiddag en beëindig dit om 8:08 namiddag. Hoeveel van die oproep vind gedurende spitstyd plaas? So spitstyd is in 7 minute. Hoeveel is nie in spitstyd nie? Is 18 minute.
En dan vraag 4.3, bereken die totale koste, so jy gaan al twee apart moet uitwerk. Eerste die spitstyd, wat R2.55 is, maal met die 7 minute, wat vir jou R17.85 gee. En dan die nie spitstyd, R1.40 per minuut, en sy het 8 minute lang gepraat, dis R11.20. En om dan die totale koste te kry, plus ons dan daai twee by mekaar, en ons kry totale koste van R29.00. En 5 sê die volgende tariefstruktuur is ook beskikbaar vir die vooruitbetaalde selfoon wat teen 'n spesiale prys aangebied word. Nou daar wys hulle vir jou spitstyd en nie spitstyd oproepe. So spitstyd is R2.70 vir die eerste minuut en dan of spitstyd en nie spitstyd albei werk saam. Jy betaal R2.70 vir die eerste minuut en daarna vir elke minuut betaal jy R1.55. SMS spitstyd 80 sent. Nie spitstyd 35 sent. Nou vra hulle by 7.1, is daar 'n verskil in tariewe vir oproepe wat gedurende spitstyd en nie spitstyd gemaak word met hierdie tariefstruktuur? Nee, daar is nie 'n verskil nie, hulle is dieselfde koste. 7.2 sê bereken hoeveel dit sou kos om 10 minute te praat met hierdie tariefstruktuur, so jy het 10 minute in totaal wat jy moet uitwerk, maar jou eerste minuut is R2.70 en dan die ander 9 minute betaal jy R1.55, wat dan vir jou 9 minute R13.95 uitwerk. Jou eerste minuut is R2.70 plus R13.95 en dan kry jy 'n totaal van R16.65. 7.3 sê, sal dit goedkoper of duurder vir Nomkosi wees om 10 voor middag op 'n weekdag 5 minute lank met tariefkeuse nommer 1 te praat in vergelyking met tariefkeuse nommer 2? Onthou tariefkeuse nommer 1 is die een van R2.55 en R1.44 of R1.40 per minuut. So jy dan nou koste nommer 1 is op bladsy 92 en dan koste nommer 3 is hierdie ene waarmee ons nou besig is by 7.3. Jy moet al jou berekeninge wys. So eerstens, tarief nommer 1 se oproepkoste kos R2.55 per minuut. So daai oproep gaan jou R2.55 maal met 5, want dit is 5 minute lank, hy gaan jou R12.75 kos. Dan, jou tweede tariefkoste, onthou as jou eerste minuut, is alleen R2.70 en dan die ander 4 minute betaal jy dan R1.55 per minuut, wat jy dan R6.20 uitwerk. Askies, so jou totale oproep, ag, jou totale koste vir daardie keuse, plus jy dan daai toe by mekaar, en jy kry R8.90. So dus sal dit goedkoper wees om met keuse nommer 2 te gaan vir 5 minute lank, nie 10 minute nie, daar is 'n foutjie. 7.4 vra, sal dit goedkoper of duurder vir Nomkosi wees om 10 namiddag op 'n weekdag keuse 1 te gebruik om 5 minute lank te praat in vergelyking met keuse nommer 2? So dis dieselfde beginsel, maar onthou nou, die eerste een was in spitstyd, hierdie een is nou nie spitstyd nie. So nou vat ons die R1.40 maal met 5 minute vir keuse nommer 1 en jy betaal R7. En jou keuse nommer 2 is jou eerste minuut is dan R2.70 en die ander 4 minute betaal jy R1.55 en hy is R6.20 en dan plus is daai toe by mekaar en ons kry R8.90. So as dit in nie spitstyd is nie, gaan jou tariefkeuse nommer 1 gaan vir jou goedkoper uitwerk as tariefkeuse nommer 2. Nommer 10 is ook jou laaste vraag. Nommer 1, 10.1 het gevra, wat is die totale maandelikse koste insluitend subskripsiegeld vir 50 minute se oproep in die maand? En jy moes die tabel op bladsy 96 gebruik het. So, jy het
R100 vir 'n subskripsie fooi betaal. 10.2. Wat is die totale maandelikse koste insluitend subskripsiegeld vir 310 minute se oproep in die maand? En dis 415, as jy hom geraai het, is dit R405. 10.3. As iemand 'n rekening van R300 kry, hoeveel minute se oproepe het hulle gedurende die maand gemaak? En vir hoeveel van hierdie minute moet hulle in die werklikheid betaal? So, dit is dan 235 minute, maar omdat die eerste 100 minute gratis is, hoef hulle slegs 135 minute te betaal. Verleng die grafiek en bepaal nasienby die totale maandelikse koste van 440 minute se oproepe met die kontrak, dat jy tussen R605 en R610 het, is dit 100% korrek. 10.5 vra nou, as die maandelikse subskripsiegeld vir hierdie kontrak R150 was in plaas van R100, wat sou naastenby die totale maandelikse koste gewees het om 200 minute se oproepe met hierdie kontrak te maak? Gebruik die grafiek, so ek gaan net vir jou daarso lees wat hulle gesê het in die handboek. As jy enige iets soos dit het, is dit dan korrek. As die subskripsie R150 was, sal die hele grafiek met R50 opwaarts skuif, sodat die grafiek by R150 op die vertikale as sal begin. Daar sal steeds 'n horisontale gedeelte wees van 0 tot 100 minute vir die gratis minute en die styllyn van die toenemende deel van die grafiek sal dieselfde bly omdat die koste per minuut nie verander het nie en dan elke kostewaarde op die grafiek sal egter nou net R50 meer wees. Hulle sê ook dan hieronder, op die huidige stelsel wat hy nou R100 is, is die koste van 'n 200 minute se oproep dis R250. So as dit R150 is, gaan jou 200 minute se oproep R300 wees. Goed. Dis dan nou klaar gemerk. Asseblief skryf asseblief jou regte antwoorde neer as jy iets verkeerd het. Dan nou jou laaste huiswerk vir hierdie is hersiening oor hierdie tariewe. Dis op bladsy 100 en bladsy 101. Jy gaan van nommer 1 tot nommer 8 vir my beantwoord en ek sal hom dan ook met jou merk in jou volgende periode. Groot diens, baie dankie en onthou dit is asseblief die toepassingsaktiwiteit, nie daai oefening 3 bo aan bladsy 100 nie, so net jou toepassingsaktiwiteit. Baie dankie vir jou tyd, baie dankie vir jou harde werk. Sien jou volgende keer. Totsiens.